Hallo julle en welkom by Excel in 'n Japtrap, waar ek vir julle Excel gaan leer in 'n Japtrap. So baie welkom hierso en dit is alles in Afrikaans. Verskoon as ek 'n paar Engelse woorde hier ingooi, maar ek probeer alles Afrikaans vir julle om by te volg. Hierdie gaan baie vinnige video's wees, of so, want het gaan oor die minimale insette en die maximum uitsette wat mens kan verwag hier in Excel. Ok julle, so kom ons begin met vandag se episode. Dit is 'n hittekaart in Excel. So die rede daarvoor is, jy wil vinnig in 'n stel data reeks kan sien wat is die hoogste en die laagste en die ander bedrag in verhouding met die hoogste en die laagste. So kom ons gaan vir dit. Ok, ek wil graag hê julle moet hierdie tabelletjie namaak in julle Excel spreadsheets. So dit is basies ons trek hierdie ding van Januarie na Junie toe. Sowel as dit gaan oor 3 jaar, so 2019, 2020 en 2021. En dan is hier net 'n paar lukrake datastelle tussen C3 en E8. So ek wil net graag hê julle moet hierdie enetjie namaak. En sodra julle dit klaar gemaak het, dan kan ons begin met hierdie enetjie. So basies, kom ons sê hierdie is alles verkope. Dit verteenwoordig verkope hierdie bedrag. So kom ons highlight hom van C3 tot by E8. En dan gaan ons na die Home tab hierbo, ons klik om daar bo, Home, dan na Conditional Formatting hierso, dan hierdie opsie wat sê Color Scales. En ons gaan die eerste een kies, want hy gaan vir jou dan basies die hoogste bedrag in 'n donkerder groen wys, die laagste bedrag in 'n rooi, so julle sal sien Januarie 2019 was die laagste, Februarie 2021 was die hoogste, en die ander bedrag in vergelyking met die reeks. Baie vinnig en makkelijk. Kom ons sê ons wil die teenoorgestelde gedoen het, ons wou uitgawes ge-highlight het, so natuurlik wou ons die maand wat die meeste uitgawes in rooi het, en die een met die minste in groen. So kom ons doen dit, ek gaan vinnig die undo knopje druk, so volg dieselfde stap, ons highlight van C3 tot by E8, ons klik op die Home tab hierbo, Conditional Formatting, hier by Color Sets, en nou kies ons die tweede optie, en dit gaan vir ons effectiewelik gee die hoogste bedrag in rooi, laagste bedrag in groen, en natuurlijk die ander bedrag in die reeks volgens die kleerskaal wat ons gekies het. Ek hoop julle het hierdie videoetjie geniet, en ek sien julle sien uit vir baie volgende videoetjies. As julle dink ek verdien dit, klik op die like button, klik op hierdie subscribe button ook asblief julle, en dan sien ek julle vir ons volgende enetjie.